Die Vloek van Vreesbaai deur De Wet Hugo is die eerste titel in 'n nuwe reeks grilstories vir jong lesers. 13-jarige Miek verhuis saam met sy ouers na Vreesbaai, 'n geheimsinnige kusdorpie waar die mis dig hang en die kinders vreemd optree. Wat is die afgryslike ding wat hulle terroriseer en het dit dalk te maak met die monsteragtige hond wat Miek skielik gedurig konfronteer? Wees gewaarsku. Die Grilgrypers reeks is grillerig, rillerig en hoendervleis lekker leesstof.